Môre julle. Welkom by Crosstalk, waar ons die kruis neersit in ons lewens. En waar gaan ons gegrounded wees in hierdie week wat vir ons voorlê? Ons het gister by Meidsin begin praat oor vergifnis. Sondag wat kom praat ons in Londen oor vergifnis. Maar die fout wat ons maak is dat vergifnis begin nie by ons seer kry of by wat ons aan ander mense doen. Vergifnis het al baie vroeër begin, want die boodskap van die evangelie is nie probeer harder om te vergewe of werk harder aan vergifnis nie, maar ontvang en vat God wat jou vergewe. Receive God's forgiveness deeply enough that it overflows. En alles kom terug na wie en hoe God is. Alles begin daar. Matteus 9 sê Jesus, hy soek verwag barmhartigheid, nie offers nie. Die offerkultus het die Joodse godsdienst aan mekaar gehou. Godsdienst het gegaan oor offers bring. Dis hoe jy jou verhouding met God regmaak. Jy bring offers. Dis hoe jy vergewe word. Jy bring offers. Dis hoe jy kan beter voel jouself. Jy bring offers. Offers was ongelooflik belangrik vir die Jode, maar het beperkende waarde om gedrag te verander. Die Hebreëse woord vir barmhartigheid wat Jesus hiervan praat, is die woord gesed. Dit beteken steadfast, enduring, unbreakable love en kan vertaal word met loving kindness of covenant love. Daardie standvastige, voortdurende, onbreekbare liefde, God se verbondsliefde. Ons vertaal dit baie keer in die Nuwe Testament met mercy of met genade. Maar vroeg in die storie van God met die mens, sluit God 'n verbond met Abraham. Sê, ek sal jou God wees. Ek sal vir jou sorg. En God kom met homself. Hy gee sy woord. En hy sal dit nooit breek nie. Ons breek die verbond gereeld. Ons loop weg. Ons draai ons rug. Ons hou op kom. Ons doen sonde en breek verhoudings. Ons dink ons het God nie nodig nie. Ons is hard met ander en met onsself. Ons het nie mercy nie. Nie met ander nie, nie met onsself nie. En ons probeer met harder werk en verdienste wys dat ons nie so bad is nie. Probeer ons ons gewetens sus. Al is dit net om beter te voel oor onsself. God hou sy genade, sy mercy. God se liefde is steadfast. En hy gee dit vir ons. We clutch at our sins and beat ourselves instead of surrendering to divine mercy. En om te vergewe begin daar. Om God se vergifnis te vat. Om sy mercy en genade, sy gesed, sy standvastige, voortdurende, onbreekbare liefde vir jou te aanvaar. Hy bied sy vergifnis aan vir jou. So begin hierdie week daar. Maak jou hart oop. Ontvang sy vergifnis, sy mercy, sy genade vir jou. Totdat dit oorloop. Want dan gaan ons begin wil vergewe. Maar ons moet begin by God se mercy vir ons. Lekker week.